'N Voorreg om weer vanmôre saam met jou te kuier uit die Psalms. Vanmôre is die beurt van Psalm 121. Ek is Rinus van Sandwyk van Sion Gemeente in Parys. Die hart van hierdie Psalm vanmôre, die opskrif is: Die Here is my beskermer. Psalm 121 dien as 'n soort reaksie op die lot wat in Psalm 120 beskryf word. Die psalmdigter verklaar in vers 1 en 2: Ek kyk op na die berge. Kom my hulp daar vandaan? Nee, my hulp kom van die Here, wat hemel en aarde gemaak het. Wanneer die psalmdigter sê dat hy sy oë na die berge opslaan, dink aan Jerusalem. Hy kyk na die Here. Die psalm eindig met 'n belofte van beskerming. God gee baie om vir sy mense en hy sal hulle beskerm. Wanneer ons in moeilike situasies is, is die psalmdigter se raad kragtig. Slaan jou oë op. Kyk na God wat die heelal geskep het en in staat is om in ons behoeftes te voorsien. Daar kan tye wees wanneer dit vir ons moeilik is om te sien hoe God vir ons omgee, maar ons kan altyd na hom kyk vir hulp. Vanmôre sê hierdie psalm vir my en vir jou: U waak oor my. Is dit nie goeie nuus nie? Jy's in veilige hande. Kom ons bid saam. Ewige God en Hemelse Vader, dat ons vanmôre met U mag praat en mag weet ons is veilig in die holte van U hand. Is vir ons 'n riem onder die hart. Dit bring vrede in ons gemoed. Vanmôre om te weet dat U ons vashou, dat U 'n plan het vir ons lewe, dat hierdie dag by U bekend is en dat U sal voorsien na die rykdom van U genade. Dankie dat ons veilig is in U hande. Ons verheerlik U in Jesus naam. Amen.